Goeiedag al julle kykers, visplat van Velddrif. Ons is nou lekker op pad rivier toe. Ons gaan 'n paar lyne nat maak. Ons gaan 'n paar elwe vang. Ons gaan kyk wat die vis maak. Gehoor daar so 'n paar wat stomp nie so ook in die rivier gewees. So ja, hier gaan ons. Ja, ons is besig om te ry hier so uit laaiplek tussen die huise deur. Ry lekker. Ons het die boot agter op die bakkie gesit. Boot is agter op die bakkie gelaai, klein bootjie. Engine is ingelaai. Ons op pad Rooibaai toe. Baie lekker dag vandag. Is hier so warm nie. Gister was het ontzettend warm gewees, uit mekaar het gebrand. So is nog een paar ander bote. Het lyk my hulle het ingekom. Daar buiten van die Sea, van die Crown af. Ja. Hulle het lyk, dink hulle het gaan kyk vir hotnosvis. So ja, hier is ons by Rooibaai. En dan gaan ons gauw die boot afsit en gaan ons lekker omloop. En hulle het jou gevang in die middel van die pilare. Ons het pijk gebruik vir vishaas. Ok, maar kyk om maar. Hallo manne, visplaat hierso. Ons is hier op die rivier in Velddrif. Ons het sommer besluit, ons gaan die klein bootjie uitvat vandag. Ons het hier gelons by Rooibaai, hulle praat van stompneus en elf vang hier by die klein terug. Ons het besluit, ons gaan ons bootjie kom in die water in sit en dan gaan ons gaan kyk, paar gooie maak en sien wat gaan aan hierso. Bly ingeskakel en onthou om die like en subscribe knoppie te druk sodat ons vir julle nog sulke lekker video's kan maak. Yes manne, ons is nou hier onder die brug, soos julle kan sien. Ons het al 'n paar lyne in, gesien die mense wat hier bo staan, hulle vang daarom ietsies daarso. Het lyk soos 11, maar as jy nou onder die brug sit, nee, ek en Plaat het nou gelag. Die ouens sukke rood snoekhoeke aan met geroot swivels. En ja, ag, seker maar hulle eerste keer. Ja, wat so is nou hier, so ons kyk of ons ietsie kan maak. Daar het ek 'n plikkie, daar het ek 'n plikkie, daar het ek 'n plikkie. En ek dink is 'n klipvis. Yes manne, hoe lyk het? Yes, yes. Ons is so bezig om hier dier. Kijk hoe mooi lyk hier die view hier so. Dier werk so hoog. Die sloep, so in die rivier, baie vlak sloep hier, kan nie enige boote hier inkom hier, so, ook redelijk baie vis wat hier so kom leeg, doop maar hier so deur, kyk wat hier aangaat. Kyk die manne, ons het die manne nou een lift gegeen met hulle bicycles. Ons is hier by die treinbrug. Visplaat is span. Ja, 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 ja. Ek vraag daar 'n bietjie met die kliënt, daar met die kykers daar so op YouTube. Sê, wat het jy al gevang al toekies? Ja, hulle, hoeveel verskillende manne nou al gevang? Ja, maar ek gevang. Wat is dat werkvis nou gevang? Werkvisse? Ja, maar vindvisse. Toekie, wat sy aas het jy gebruik? Ek vertel, ding en span gebruik.
Waar is dit manne? Sardijn en park hier by die treinbrug. Kijk maar die vanse vervangers. Ons het hulle hier saam met ons met hulle bicycles, ons gaan hulle daar by die treinbrug aflaai. Hierdie krijg jy net in Velddrif, my maat.